Dan gaan we de kansen op C27A1, de frequentie van de jongensgreepte. Elke zondagochtend op de internet, dat de vissen pieker. En dan uitzaai je nationaal, dus de kans kan zo doen. En die kan dan daar in de herk zitten, dus dat kan dan kregen op die opgeleiding in de leubiesis. En die dan weer op de hand opvangen. En dan de bedoeling is dat we nog al 6 uur vanavond. Dus dan stuur je dit in de verkeerde kracht. En normaal hadden we donderdag aan de vogelkoers, dan stuur je de complimenten. Dan doen we dus dat we nog wel 18 tot 10 uur dat we gastelshow dat we maandag, dinsdag, woensdag en donderdag aan. Dat die ook in het schakel een fantastische onderwerp, een krachtige deurende, dat die daar zullen ontvangen, zo schakel voor ons in. Maar ja, ons is in die huis van die Here, is een wonderlijke voorrecht. Ons is werkelijk bevoorrecht om te kan vergaderen in die naam van Jesus Christus vanochtend. En mag ons om al die eer en die lof geef vanochtend. Jy nog bezoekers hier vandaag bij ons. Jy nog bezoekers. Hier is een klom. As sy, hou ons jou handen op, sy lief. Dit is fantastisch. Hier so voor, dank jy alweer. Daarachter, prijs die Here.
En net dat al die ouderlinge daar weer kom stop, en gaan hulle pik met hulle gesels. Besoekers is vir ons baie, baie belangrik in die gemeente, want ons wil julle graag bedien. Ons ontvang julle die liefde van die Here Jesus Christus, so is vir ons werkelijk een voorreg om julle volgende die by ons te kry. Nou as gemeente, kom ons wys vir julle hoe welkom is julle. Mag die Here sy doel vandag in julle lewe bereik, en as jy weet hoe jy hier is, glo jy, alles tot eer van God. Dis ons afkondigings vir die begin van hierdie jaar, sien uit na die jaar, ons is opgewonde, en ons is opgewonde in die Here, en niks anders te. Want enig iets anders te gaan jou teleurstel. So kom ons word opgewonde in Jesus Christus, want geloof my en hom, sal jy mooi teleurgestel. Maak jy saak wat en met wat jy doe en wat jy doe. Prys die Here. Ons is in 2 Korintiërs 9 vers 5, van offerande opneem tot eer van God, tot eer van ons Here Jesus Christus. Almal daar. Blaai nog. 2 Korintiërs 9 vers 5, ek het dit dus noodzakelijk geag, om die broeders te versoek om vooruit te gaan na julle toe, en julle vroeger aangekondigde dankoffer vooraf in orde te bring. Sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer, en nie as iets wat afgepers is nie. Maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai, sal ook spaarsamelik maai. En wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee, soos hy met sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. En God het mag om alle genade, oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Kom ons bid saam. Ek gaan vra dat ons staan tot eerbied van die kom ons by toe. Driemaal Heilige God, Almagtige Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Wat 'n voorreg om as gemeente, as kinders van God, voor ons Almagtige Here te kan vergader. Om in die naam van Jesus Christus byeen te kan kom. Hy wat vir ons intree, hy wat ons hoëpriester is, hy wat ons name bekend maak voor die Almagtige Vader. Want U kom toe die lof en die eer en al die heerlikheid tot in al die ewigheid. Dankie my God vir 'n nuwe jaar. Dankie Here vir 'n nuwe begin. Mag die salwing van die Allerhoogste vars en nuut vanoggend vir ons uitgestort word. Mag ons Here vanoggend ontmoet word met vuur van die Heilige Gees, want ons het die Gees van die Here nodig. Ons kan nie een hartklop sonder U lewe nie. Ons kan nie een tree voor die ander sit sonder die Allerhoogste, Allerheiligste God en die Redder van ons siele, ons Here Jesus Christus nie. Vader, aan U dra ons op hierdie diens en mag die Gees van ons God ons nou kom lei en voorgaan. Mag U ons lei in die woord vanoggend. Mag elke hart wat U vanoggend hiernatoe getrek het, waarlik voorberei wees, Here, vir die saad wat nou gaan kom. Alles tot verheerliking van die evangelie en van ons God. Ons prys U daarvoor, ons loof U daarvoor. Ek bid die salwing van ons Here oor die hande van hulle wat ons voortgaan en die stemme in die musiek, Here, dat ons vanoggend waarlik ons God sal prys. Ons U sal loof. Dat niks, maar niks ons vanoggend sal verhinder nie. Dat U elke struikelblok sal kom verwyder, sodat ons totaal ingestel is op die leiding van die Heilige Gees en Jesus Christus verheerlik en hoogwaardig. Vader, dankie vir U eer, tot U verheerliking. Dankie vir die naam van Jesus. Dankie vir hierdie gemeente. Mag Here die hand van God hierdie gemeente dra tot U eer, tot U verheerliking. Ons bid ook vir hom dat die woord sal bedien. Mag hy onder die salwing en die leiding van die Gees van waarheid vanoggend bedien in Jesus naam. Amen. Amen. Prys die Here. Amen. Is julle opgewonde oor die Here vanmôre? Amen. Ek is baie opgewonde. As jy weet wat ek weet, sal jy al begin dans en spring en juig in die Here, want die Here het vanmôre vir ons 'n woord. Daar gaan 'n ding gebeur binnekort. Jesus gaan ons kom haal. Amen. En daar gaan ons inmarseer. Die Bybel sê die oospoort. Dis waar ons mekaar sal ontmoet. En ek wil deel wees van daai klomp wat gaan inmarseer. Weet of julle wil deel wees? Amen. Want ek was 'n weermag instrukteur gewees en ek het van jong seentjies soldate gemaak wat kon oorlog voer. En ek kan doel, as jy wil, ek met jou leer om te marseer, kom na my toe. Ek kan nog skree, vra my kinders.
Mijn vrouw verstaat niet het woord als ik het beveel heb. Ze is altijd zo kak is het dingetje. Maar ons ouders verstaan het, amen. Maar in elk geval, ons is hier om die Heere te aanbid. Kom ons zingen die liedje met geloof. When the saints come marching in, I want to be amongst that number. Wil jy deel wees van haar groep? Halleluja. Kom ons zingen het met groot geloof en oorgawe. Laat wij kan.
And I'm going to need to recap, ladies. I'm going to need to recap the Lord for praise you wherever I am. Amen. Whenever I can. Amen. Is it the bar? Amen. You need scholars for the Heer by your back, you need scholars for the Heer daar by your vrienden, you need scholars for the Heer, what else do I do? Amen. Jy moet nie skaam wees vir hom. Hy sê, as jy my voor die mens bely, sal ek jou naam voor die Vader en al die engele van die hemel bely. Amen. So as jy jou naam bekend gemaakt het, baie mense probeer die Koran kom, of een of ander rede. Kijk, as die Koran met sy naam kan sê. Amen. Voorman. Was dit wonderlik, ne? En as iemand net jou naam daar kan noem en ken, maar weet jy wat nie waar jy oor op die aarde wie jou naam ken of nie? Wees bekommerd oor wie jou naam in die hemel ken. Amen! Want as die engele jou naam ken, sal hulle optree as al probleme kom vir jou. Amen! Dan sal hulle weet wat aan die rest om te gaan. Halleluja! Of gooi hulle nie in engele nie? Amen! Die Bybel sê in Hebreërs 1 vers 14, is hulle dan nie dienende geeste wat uitgestuur word terwyl van hulle wat die saligheid sal beërf. So as jy jou naam in die hemel bekend wil hê, as jy jou naam verkondig wil word in die hemel, verkondig die naam van Jesus die Here. Amen. Wherever I am and whatever I am. Halleluja. Christus ons begin vandaag. Amen. En laat hy ook vir ons die einde van die jaar wees. Kan ek daar aan doen? Ek het vanmorgen vir die kerkraad gesê, Tillebad, dat is net een sekerheid. Alles in die land is onzeker, dit is nie weer het. Op die politieke veld onzeker, ekonomiese onzeker, werkskeping onzeker, geen nie wat die regering sê nie, hulle kan ook weer, onzeker. As baie onzeker in die wereld vandaag, maar as een zeker, sy naam is Jesus. Die Bybel sê in Hebreërs 13 vers 8, hy is gister, vandag, dieselfde en tot in alle eeuwigheid. Dis is sekerheid. En as jy vanmorgen enige bekommernis het, is jy weer recht geplek. Want die Heer gaan vanmorgen al jou bekommernisse van jou wegvaak, soos mis voor die son. Hulle noem hom die Alfa en die Omega. En ek wil jy moet hom ook die Alfa en die Omega noem van jou lewe. Want as jy dit kan doen, sal jy weet dat jy seker is, dat jy een sekerheid het in die jaar wat voor het. Hulle noem hom die Alfa. Amen.
God van hemel en aarde. Dis met dankbare harte vanmorgen wat ons kon sing, ons noem die Alpha en die Omega. Ja, want hy is voorwaar die begin en die einde van ons geloof. Hy is voorwaar die enigste zekerheid wat ons het in hierdie wereld. En Heere, vanmorgen als een gemeente wil ons ontbemin, wil ons ontlief hê, wil ons u prijs, u loof en dankie sê vir die Heilige Gees. Heere, vanmorgen wil ons al die lof en die eer van God aan hom toe sê wat hy is waardig. Heere, baie dankie dat ons vanmorgen mekaar kan wees aan die begin van een nieuwe jaar. Baie dankie Heere dat ons vanmorgen hier kan saam wees om God te loof en te prijs. Dankie dat ons als een gemeente en kinders van God kan verklaar vanmorgen, hy is die Alpha en die Omega. Hy is die begin en die einde. Vader, ons loei uit vanmorgen die Heere gaste wees in die dienst. En ek wil nou die Heilige Gees vraag die naam van Jezus om te doen soos die goede. Heere, ek wil vanmorgen vraag vir elke man en vrou wat hier so staan. Heere, het gekom om vanmorgen te hoor wat die Gees aan die gemeente wil sê. Heere, het gekom met hulle probleme en hulle laste en hulle stryd en hulle onsekerheid. En ek sal vanmorgen bid dat hy hierdie woord, Heere sal salf, lewendigste maak in elke hand. Skou my achter die oude kruis vanmorgen, Heere. Laat ons nie die stem van een man of een mens hoor nie, maar die stem van die Heere, wat tot elke hart sal spreek. Bind ons met de band van liefde, die liefde van God goed aan jou, wat ten spijte sal lief hê, nie om rede van nie, maar ten spijte van. Ek wil bid vanmorgen vir elke een, elke sien, elke dokter, elke baba kind, elke oma, elke opa, elke mama en elke papa. God vanmorgen, tot elke hart sal spreek. Ek dank u vanmorgen vir die teenwoordigheid, ek dank u vanmorgen vir die liefde, in die naam van die Heere, die Christus, die Seun van die lewende God, en die volk van die Heere sê, Amen. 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 Dat jy my sal herken en dat jy sal weet dat die Heere jou God. Prijs die Heere. Halleluja. Terwijl ek staan in die rechterkant van die tabernakel en die linkerkant van die tabernakel, is net vanochtend mense wat lyk soos vuur. En ek sien perde soos vuur. En dan sien ek die hemel opgaan. En ek sien een persoon wat aangery loop, een wit perd. En ek sien sy gesig. En ek sien dat hy die Seun van die mens is. En dan praat die Heer. Die Heer sê vir my, wat sê vir my kinders, dat ek in hierdie uur die krag van dwaling sal gee, dat hulle die leuen kan volg, en wat hulle wat my lief het, sal by my bly en my waarheid ken. Ja, spreek die Heere, as jy my lief het, as sal jy my woord bewaar, en ek sal in jou kom woning maak. Ja, spreek die Heere, jy sal vir my een tempel wees, en ek sal jou vol met my eer en my heerlijkheid. Waarmee sal ek jou bezig vind, spreek die Heere, as ek vandag sal terugkeer, waar staan jou hart vanmorgen, is jy by my, of is jy verdeeld in jouself? Ja, spreek die Heere, ek is nie een God van verdeeldheid nie. Ek het my huis geroep om een te wees, om by my te bly, want ek is die Heere God van hemel en aarde.
staan verhoren vast en weet dat ik jou gezien heb. Ja, spreek die Heer in mijn hand. Ik heb gestuurd naar Jezus. En in die plek zal mijn naam opgenomen worden, in die plek. Dan zal mijn naam gekend worden, jij wil die waarheid lief het. En jij wil die waarheid bewaar, blij bij mij, spreekt die Heer. Ik is die Heer God van jou in aarde. En ik maak geen fout, ja, spreekt die Heer. Vanmorgen heb ik jou raak gezien. En vanmorgen gaan ik jou gebruik. En tot mijn eer, spreekt die Geest van u. Sit weg neem. Baie welkom aan elkeen wat vanmorgen saam met ons in die huis van die Here is, om te hoor wat die Gees aan die gemeente wil sê. Het is nooit makkelijk om in die begin van die jaar een boodskap te bring aan die volk nie. Want daar is so baie boodskappe daar buiten, wat mense sê dat God het hulle gewys dat hierdie jaar gaan so'n jaar wees, en hierdie jaar gaan so'n jaar wees, en dit sal die jaar van die wees, en die jaar van die wees. En ek sê dit elke jaar, dat dis baie gevaarlik om achter diegene aan te hardloop wat nie in die woord van die Here tot ons spreek. En ek wil vanmorgen die vraag antwoord, wat hou 2019 vir ons as 'n volk in. Ek kan vanmorgen hier so staan en vir jou probeer oortuig dat hierdie jaar wat voor jou lê, gaan 'n jaar wees van groot inkomste en groot blydskap en groot wysheid en groot hervorming en groot die en groot daai. En ek kan vanmorgen hier so staan en jou sekere beloftes gee, en ek sal dan nog probeer om namens die Here te praat en namens die Here te probeer sê dat dit en dit gaan gebeur of dit en dit gaan nie gebeur nie, en ek kan hier vanmorgen staan en uit my hart uit lieg. En as daar een ding is vanmorgen, is dit een vrees in my hart dat ek die mense wat voor my sit sal mislei deur die woord van die Here. En dis die laaste ding wat ek wil doen. Dis die laaste ding wat in my gedagte is, is om mense te probeer mislei met die woord van God. En dit is die gevaarlikste ding. En is het moontlik vir 'n man om die Bybel te gebruik om mense te mislei, verseker. Hulle doen dit elke dag. Hulle doen dit daagliks. Hulle doen dit op nationale televisie. Hulle doen dit oralste waar hulle kom. Want die Bybel sê dat die gesalte van die duivel hulle verander in die engel van die lig. Maar ek wil vanmorgen met jou boodskap deel wat die Here my gegee het. Ek wil vanmorgen met jou deel dit wat God op my hart gelê het. En ek wil vra dat niks jou aandag sal aftrek nie. Nie een voeltjie na buiten, of een muskiet na by jou, of een kind of een kraai, of wat ook al nie. Ek wil jou vanmorgen vra om aandagtig te luister na die boodskap van die Here. Want dit gaan bepaal of jy hierdie jaar sy einde gaan maak al dan nie. Dit gaan bepaal of jy in hierdie jaar dit sal duur maak al dan nie. En ek wil jou vra vanmorgen om te hoor wat die woord van God sê en nie wat die mens sê. Terwyl ek vanmorgen hier op my aangesig lekker heel nag gestry oor die woord van die Here, en ek het nie mooi geweet links of reg of wat moet ek sê nie, en ek is in benoudheid, want ek wil nie vanmorgen hier kom staan en julle 'n story vertel. Terwyl ek vanmorgen hier op my aangesleep het, gee die Here vir my hier die woord, en ek wil net so toe blaai Markus die 6de hoofstuk. Ek lees vanaf vers 45. Ek wil vanmorgen jou die waarheid gee, want die waarheid sal jou vry maak, en ek amen kry vir daai Here. Markus die 6de hoofstuk. 'N baie snaakse gedeelte vir die begin van 'n nuwe jaar, 'n gedeelte
wat ons allemaal ken. Ek wil ons het al baie boodskappe van die daardie gedeelte gehoor, maar ek wil vanmorgen daai gedeelte lees, want dis wat die Heer op my hart gelê het om te lees. En dadelijk het hy sy disippels gedwong om in die skuit te gaan en vooruit te vaar na die oorkant, na Betsaida, onderwyl hy die skare sou wegstuur. En nadat hy van hulle afskeid geneem het, het hy na die berg gegaan om te bid. En toe dit aand word, was die skuit in die middel van die see en hy alleen op die land. En hy het gesien dat hulle swaar kry met roei, want die wind was teen hulle. En omtrent die vierde nagwaak, as jy wil weet hoe laat het was, dit was omtrent 3:00 die morgen. Die laaste nagwaak, die vierde nagwaak in die Romeinse Ryk was 3:00 tot 6:00 die oggend. Dit was die laaste wagstand. Hy sê omtrent die vierde nagwaak het hy, dit is Jesus na hulle gekom, al wandelende op die see. En hy wou by hulle verbygaan, en toe hulle hom sien loop, het hulle gemeen dat het een spoor was en haar uitgeskree, want hulle het hom allemaal gesien en was ontsteld. Toe spreek hy dadelijk met hulle en sê vir hulle, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie. En hy het in die skuit geklim en die wind het gaan lê en hulle was by hulle self uitermate verbaas en verwonderd. Want hulle het by die wonder van die brode nie verstandig geword nie, omdat hulle harte verhard was. Tot sover die Heere seën sy woord aan elke een se hand. Hierdie is 'n wonderlike gedeelte, maar ek wil as tekstvers gebruik Matteus 14. Blaai net gou vir my soek toe Matteus 14. Markus skryf nie hierdie volgende neer nie, maar Matteus het dit opgeteken. Ek lees vers 33. Toe kom die wat in die skuit was en val voor hom neer en sê, waarlik, u is die seun van God. Hier is vir my een baie interessante gedeelte en ek het vanoggend iets gesien wat ek nog nooit in my lewe raak gesien het nie. Ek het vanmorgen een skrif raak gelees wat vir my nogal een deur oopgemaak het in die woord. En dit is die laaste versie in Markus die 6de hoofstuk wat ek gelees het, vers 52, want hulle het by die wonder van die brode nie verstandig geword nie, omdat hulle harte verhard was. Hierdie disippels wat die Here op die skuit ingejaag het en hulle gedwing het om oor te vaar na die ander kant, was deel van die wonderwerk toe die Here die brode en die visse vermeerder het. Maar hulle harte was op daardie stadium verhard. Daardie wonderwerk het aan hulle niks gedoen nie. Want jy sien, hulle was nie honger nie. Hulle het kos gehad. Hulle was versadig gewees. En toe die Here hierdie wonderwerk doen, het hulle harte nie versag nie en het geensins vir hulle iets beteken nie. Maar toe hulle in die middel van die see was en hulle 'n persoonlike storm in hulle lewe gekry het, toe het hulle geweet, daar is een wat hulle kan help en dis die Here. En toe die Here hulle wel gehelp het, toe erken hulle, waarlik, u is die seun van God. En het wil vir my voorkom, dat 'n mens een wonderwerk in jou lewe makkelijk kan laat verbygaan, totdat daar 'n storm in jou eie lewe is en jy self God nodig het. Dan weet jy dat jy in die middel van die see is en net God kan jou help. En toe daar die disippels in die middel van die see ingevaar het, het hulle nie geweet daar was 'n storm op hulle nie. Hulle het nie besef dat daar 'n groot storm
om pad is nie. En ek wil jy vanmorgen baie mooi luister. Jy is nie per ongeluk hier nie. God wil vanmorgen met jou praat. Ons staan in die begin van die nieuwe jaar. En net soos hierdie disciples aan die begin van daar die wal aan die een kant van die see beginne om die see in te vaar, het die een van hulle hulle self gereed gemaak vir een storm nie. Hulle het nie die see ingegaan met die verwachting dat daar een storm op hulle pad gaan wees nie. En vanmorgen is daar miljoene mense wat oor geprofiteer is die al dan wil ek hier vir jou buurman gaan vertel. Hier, in die begin van hierdie bootjie, toe hier die manne in die bootjie klim, om oor te vaar, die nieuwe jaar te gemoed, om na die ander kant toe te gaan, na Bethsaida toe te gaan, was hulle nie bewus daarvan, dat daar een storm op hulle wag nie. Raam vanmorgen nie een toeprofeet wees nie. Ek wil vanmorgen hier kom staan en vir jou vertel dat jou lewe uit mekaar uit gaan val in die jaar 2019. Maar ek wil vir jou vanmorgen sê, as ek en jy godvruchtig wil lewe in Christus Jesus in die jaar 2019, sal jy vervolg word. Ok, ek sien een paar ouders glo my nie. En ek sal nooit iets sê as dit in die Bybel staan nie. Laai my lof my na 2 Timoteus 3 toe asblief, 2 Timoteus 3. Wie van julle allemaal wat vanmorgen hier is, wil graag godvruchtig vir Jesus Christus lewe? Steek op jou hande wil sien. Is dit ons allemaal wat hier is vanmorgen? Dan wil ek jou waarsku vanmorgen. As jy in die jaar 2019 vir God godvruchtig wil lewe, en jy wil uitstaan vir Jesus Christus, gaan jy een jaar van vervolging ervan. Die Bybel sê, is jy allemaal daar? 2 Timoteus 3 vers 12. En al wat ook godvruchtig wil lewe in Jesus Christus sal ryk word, sal nooit stryd hê nie. Sy sal altyd goed gaan met hulle. Wat staan daar? Jy sien broer en sister, om een kind van die Here te wees, kos een man en een vrou met een ruggraat. Dit kos een man en een vrou met een ruggraat. Ek was nie een goeie ookie toe ek die Here nie gedien het, ek moet julle dit sê. Maar gaan het nie vir julle sê wat ek gedoen het nie. Maar ek het gedoen, dis een sissie wat die Here dien. En ek het gedoen, dis so man het een lafaar wat die Here dien. Ons het al aardig goed genoem, maar gaan nie doen vir die kans op sê. Maar seker dinge wat jy maar eerder kon stil wil. Totdat die Here my lewe ingekom het, en ek die keuse vir Jesus gemaak het, en ek die Here aangeneem het as my saligmaker, en ek geglo het en my laat doop het, en die Here my siel uit en uit gered het, daar die dag, van daai dag af tot vandag toe, weet ek wat het is om vervolg te word. En ek dank die Here dat ek die ware evangelie ontvang het, wat my gewaarsku het, dat die lewe vir Jesus Christus een lewe van vervolging is. Want Jesus het gesê, as hulle dit aan die groene doen, hoef jy te lewe aan die droom. En daarom wil ek vanmorgen na jou toe kom, en vir jou sê, dat God wil vir jou en vir my voorbereid vir die jaar 2019. Ek gaan vanmorgen my sy pastoor, prof, broer, wat jy nou ook al wil noem, beteken dit, ons gaan hierdie jaar swaar kry. Ek weet nie, ek is nie een fortuin verteller nie, maar al wat ek weet, as jy waarlik vir God lewe, gaan jy een lewe van vervolging hê. Amen.
aanvaarde of los die Here. Maar als jy vir Jesus lewe, as jy vir Jesus staan, as hierdie jaar jou jaar gaan wees waarin jy Jesus met alles in jou gaan dien, gaan jy vervolg word, anders te lieg in die Bybel. Maar, ek wil vanmorgen vir jou sê, in die jaar 2019 gaan daar wonderlijke goeie tye wees. Stel jy gesamen. Daar gaan wonderlijke goeie tye wees. Ek moet dit erken. Ek ervaar al vandag in my lewe wonderlijke goeie tye. Die afgelope 6 dae het ek wonderlijke goeie tye gehad. Dit is so. Wie van julle slegte tye die afgelope 6 dae? Is een paar wat aan opsteek, een paar wat net so glimlag, hulle kop so skud. So jou vervolging het al reeds begin, nog voordat ek het vir jou kon vertel. Maar ek wil ook vir jou sê, dat die Here sê, dit sal ingedruk word, oorlopend toe vol wees, wat aan jou gegee word, saam met vervolging. Ons gaan goeie tye, maar daar gaan ook storms wees. En ek wil nie vanmorgen jou op hierdie jaar van 2019 op die skinkie toon en vir jou sê, vaar oor na die hemel toe en jou nie waarskie, daar wacht een storm daar vir jou. Dit sal dwaas wees van my om dit te doen. Absoluut onverantwoordelik. En daarom wil God vir my jou voorbereid vir die jaar 2019. Ek wil vanmorgen vir jou sê, ek weet nie wat die jaar inhou nie. Ek gaan eers probeer raai nie. Maar ek het vanmorgen vir jou een boodskap en ek wil dit mooi luister. Indien daar in die jaar 2019 vir jou een vuuroond wag. Indien daar in die jaar 2019 vir jou een vuuroond van vervolging wag en jy gaan kies tussen God en Baal en jy sal keuses moet uitoefen en as jy reg kies, gaan jy vuur toe, as jy verkeerd kies, gaan jy hel toe, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy moet kies, kies die Here. En al gooi hulle jou in die vuuroond, weet verseker, God sal daar wees as die vierde persoon. Halleluja! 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 As daar een vuur op te wag, en ek wil moet vanmorgen weet, ons staan aan die voorrand van groot keuses. Ek het hierdie week gehoor, die Christen in China word vervolg. Die Christen in China word vervolg, hulle word toegesluit, hulle kerke word toegemaak, en wie dink jy, regeer Suid-Afrika op hierdie oomblik? Ramaphosa, nee my vriend, China. En ek wil vanmorgen vir jou sê, daar gaan my eer kom waar in ek en jy sal moet kies, of die vier oond van Baal, of die vier van my hel van God. En ek wil vanmorgen vir jou sê, ek kies eerder die vier oond van Baal, want weet jy wat, as ek daarin val, sal daar een vierde persoon saam met my loop. Halleluja. As daar dan een leeuwkuil vir jou kom hierdie jaar, omdat jy God dien, omdat jy getrouw is, omdat jy een kind van die Here is, ek weet wat het is, broer en sister, ek was weggejaag soos een hond by een firma, omdat ek die Here gedien het. As die ander ouens die skoop in die boeken gelees het, het ek my Bybel gelees. As die bestuurende direkteur sy sekretarisse vry het om 'n traktantjie gaan gee, hier mag nie ek breek nie. Ek het geëvangeliseer van die MD tot die T-boy. Allemaal het geweet, ek is een kind van die Here, en toe raak allemaal kwaad vir my. En hulle jaag my weg soos een hond, hulle beskuldig my, hulle smuit my in een leeuwkuil, hulle leeuws my moet verteer, ek het nie geld nie, ek het nie heenkom nie, ek het niks, maar weet jy wat, toe ek in die leeuwkuil val, toe gee God sy engele aangaande my jou bevel. En ek wil vanmorgen vir jou sê, ek weet nie wat vir jou wacht nie, maar as daar een leeuwkuil is, weet God, gaan die bekke van die leeuws sluit. Amen. Ek weet nie
wat daar vir jou wacht nie. Ek weet nie of mense jou gaan hof toe sleep nie. Ek weet nie of daar hofsaak op jou wacht nie. Ek weet nie of daar vijande is wat jou ondergang beplan nie. Ek weet nie of daar mense is wat besig is om jou lewe hel te maak in jou besigheid, in jou huwelik, in jou werk, in jou omstandigheid, in jou familie nie. Ek weet het nie. Ek weet nie wat die storms wacht op jou in 2019. Ek weet het nie. Maar die Heere toe my hierdie vier dinge vandag gegee om met jou te deel. Nommer 1, as daar een vierpunt is, God sal daar wees. As daar een leeuwkuil is, God sal daar wees. Halleluja. En dan, Jesaja 54, gesê daar, ek wil een skrif met jou deel. Ek weet nie wat op jou wacht in die jaar 2019 nie, maar ek weet een ding, ek en jy het een erfdeel. Halleluja. Ons het een erfdeel. Ek sien uit na die goeie tye in hierdie jaar. Ek sien uit hoe God mense gaan reik en verlos en gezond maak. Ek sien uit daarna. Maar ek moet ook nie met toe oor rondloop nie. Daar kan dalk 'n vuurmoon wees vir my of 'n leeuwkuil. Of die volgende. As julle weer Jesaja 54, lees dan op my vers 17. Elke wapen wat teen jou gesmee gaan word in 2019. Ek wil nie moet let op die woorde gesmee word, daar is nie een wapen teen jou nie. Die duivel formuleer ons wapens teen jou, hulle formuleer ons kinderstories teen jou, hulle formuleer ons dinge teen jou om jou die pad te kry. Is dit nie waar nie? In jou werk, as jy jou klein foutjie maak, en blaas die duivel het so groot op, en kan nie in die kantoor pas. Jou bezigheid stij jou prijs het tot op die been toe, en as jy dit veroffer, as jy die mense nie, jy is dit hier, jy moet loop, jy is baie hier. Hulle maak ons dinge op teen jou. Of praat ek nou met mense wat nog nooit hierdie goed ervaar het nie. Hoe vind julle hierdie goed al ervaar? Dit is so. En ek wil jy moet weet in die jaar 2019, luister mooi, God berei jou voor, dan gaan dalk hierdie goed met jou gebeur. Die kinderstories gaan jou probeer inhaal en die geregtigheid gaan jou probeer inhaal en al hierdie wonderlike dinge gaan dalk met jou gebeur. Maar hoor wat sê die woord van die Here. Elke wapen wat teen jou gesmee word in 2019, sal niks uitruk nie. En elke tong wat teen jou opstaan in die gereg, sal jy weer lê. Halleluja. O, daar is 'n verskriklike beskuldiging teen my verlede jaar. 'n verskriklike beskuldiging. En alles waarvan ek beskuldig was, het hulle my onskuldig op bevind. Want jy sien, ek het 'n erfdeel van God. Daar die erfdeel sê niks wat hulle teen jou sê, sal enige uitwerking op jou lewe hê. Halleluja! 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 Die laaste ding wat ons jou deel vanmôre is nie 'n maklike ding, maar is 'n moontlike ding. Ons gaan moeilike tye binne, wie van julle weet? Jy het altyd vier brode gekoop, wie van julle weet jy koop net twee? Is so, hè? Elke naweek rondgerit op sonoggend en lekker ijskream cones koop en dan koop ek net 'n klein bakkie by Pick n Pay vir R2.95 en deel dit so 'n bietjie te eet 'n bietjie. Daar wou weer sê broer en suster, ek weet nie wat die jaar 2019 vir jou inhou as dit kom by werk en geld en finansies, nie. Ek weet nie wat vir myself inhou. Maar ek weet een ding. God sal ook daar wees. Bly hoor of my na Hebreërs 13 toesit is, Hebreërs 13. As jy bly vanmôre kom kuier hier so. Ek wil vir al die besoekers sê, as jy die tweede keer of die derde keer is, as jy lid maak, want as ek jou vang by 'n ander kerk, het jy moeilikheid. Ek wil kry by jou weg agter. Praat met ons, sister. Praat met ons. God wil ons voorberei vir hierdie jaar. Is jy nie dankbaar nie? Is jy nie dankbaar nie? Ek is dankbaar dat God my waarskynlik voor jou kom. Dis mos die Here. Ek weet dat daar goeie tye is. Ek het die afgelope 6 dae wonderlike tye. Regtig waar. Wonderlike tye. Ek is happy, go lucky soos hulle sê. Wonderlike tye. Maar daar volgende week weet ek nie of ek nog so gaan spaar soos jy hoor. Dalk is die leeuke in dag. Dalk is die vuur in dag. Dalk is daai beskuldigingssteen by weer daar. Ek weet nie wat so goed alles is. Maar ek wil hierdie vanmôre iets hoor. Ek wil vir myself opgee. Gelukkig het ek hierdie preek al vanmôre gehoor voor ek hierom gehoor. Ek het myself klaar bekeer. Want ek wil dit eerste was. Julle kry dit tweede.
Die Bijbel sê in Hebreërs 13, as ons daar leer het mooi lees. Julle gedrag moet vry wees van geldgierigheid. Kan ek al mee kan? Wat is die wat die alle kerke leer? Die alle kerke leer die met ryk word. Jaag jou pijn, jaag jou geld, jaag jou wins. En as ek spuit om geld te heen, my verkeerd te stel, ek lijk om geld te heen. As ek om geld in my sap is op, is goed om geld. Maar as geld jou God geword is, is jou gevaarlijke grond. Gevaarlijke grond. Van. En ek sê vir jy, dat niks in geld is. Is goed as jy geld. Ek wil hier die Heere, dat jy elke keer in die draad gee. Ek het nie probleem op. Dis my gebed, Heere, geef my gemeente leer, elke keer in die draad, soms die begin van die jaar. En die bonus die einde van die jaar van al goed doen. No problem. Nie probleem op. Want nie meer dat jy God word nie. Hoe kom die apostel en hy skryf, hy sê, jylle gedrag moet vry wees van geldgierigheid. Hierdie geldgierigheid is eindelijk een wonderlijke saak, broer en sister, want ek sal later al oor praat, as ek tyd het, maar ek nie nou vanmorgen tyd, maar ek nie vir jou probeer sê wat het sê. Het sê eindelijk dat jy moet nie afhankelijk wees van geld. Jou afhankelijkheid moet van God op. Dan sê die volgende, wie is tevrede met wat jy het? Is het verkeerd as jy broer het om jam by te vraag? Nee. Maar as jy nie jam krijg, dan nou nie die Heere beskuldig. Of nou nie beskuldig, dan nie my kerk toegereen, want ek nie jam gekry. Amen. Ons is kwaad vir die Heere, as jy jam nie. My broer, en as botel, dit is al eens botel, maar jy broer, verstaan jy wat ek vanmorgen probeer sê? Want hierdie skrif sê eindelijk vir my, Heere, ek is dankbaar vir dit wat hy vir my gee. Dit is wat die skrif sê. En dan sê hy die volgende, wie vir julle weet dat het is om swaar te kry? Regtig swaar, ons allemaal. Ek dink nie eens een vandag hier, wat kan sê, ek nog nooit in my lewe swaar gekry nie. As jy vandag geseend is, weet is die Heere met jou geseen. Amen. En is goed as die Heere jou sê, ek is blij vir jou, regtig blij vir jou. En dan sê die woord, wees tevrede met wat jylle het, want hy het gesê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat. Moet jy net nooit God verlaat, om daar aan die kos in jou huis te sê, om daar aan die brood op jou tafel te sê, om daar aan die petrol in jou kar, as diesel in jou kar, nooit jy net God verlaat nie. Wees tevrede met dit wat jy het, want saam met daar die tevredenheid, kom daar een belofte wat sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat. Ek dink hierdie skrif is een van die mooiste skrif van die Bybel. Want dit leer my, om eerder God te dien, vir wie hy is, as om God te dien, vir dit wat hy vir my kan gee. Amen. Ek wil nie God dien, vir sy voordele. Ek wil om dien omdat hy my eerste lief had. Amen. Of wat een voordeel by is al dan nie, ek het nie een saak nie. Ons weet, ek in my huis weet wat het is, om papa en eerste eet vir week al mekaar. Maar is al geld wat ons gehad. Ons weet wat het is. Ons weet wat het is om ook nie kos in ons huis te heen. Ons weet wat het is om nie sy birthday koek vir my vrou te kan kry. Lees ek aan die camera heel sit. Ek gaan nou van haar skil heb, maar nie van sy ek praat van haar die kerk. Lees er aan die camera, en sê self, hier is my verjaarsdag. Ons het eers geld vir een koek nie. Hier is jou birth en koekje nie, heren. Hey, sê bid sy aan die camera. Ek weet nie, sê bid vir een koek nie. Maar dit kan my nie. Ek weet nie, ek vergeet wat ek hier moes vir jou. En, in die volgende oomblik, loop aan die deur. Maak die deur open. Die stilne sister, bestoor, ons bring het vir die liese, een verjaarsdag ook. Jy sê, ons is tevrede met wat ons het. As al niks is, dan dank ons die Heere ook vir niks. Want ons weet nie meer, hy sal ons nooit begewe, en ons nooit verlaat. Maar ek wil vanmorgen afsluit. Daar is het een ding wat God vraag. Om jou hierdie jaar weer te doen.
Was een wat God van jou verwacht. Dat is een wat God vraagt. En ek kan jou vraag jou by wat het blaai my Exodus 33 toosendief. Exodus 33. Die jaar gaan vandag begin, of het begin al. Maar ons kerkelijke jaar begin vandag. Ons liturgiese jaar. En die hele jaar leef vir ons voor. En daar is iets in die hand van die Here wat hy wil ek met julle deel. Ons vind Moses hier in een baie moeilike situasie. Die volk het een gouden kalf gaan bou, hy het die 10 gebooie gaan stikken smijt, hy het die volk bestraf, God wil die volk van die aarde afvee, God is spuit uit hulle gaan haal uit Egypte land uit, Moses tree in vir die volk van die Here. En God sê vir Moses, Moses, nou sê ek vir jou, ek ga nie meer saam met jou trek na die beloofde land toe nie. Ek wil die volk van die aarde al wegvee. Ek wil die volk vernietig. Ek ga nie meer langer saam met jou wees nie, maar ek sal sê, ek sal sê wat ek gaan doen. Ek gaan my engel voor jou uitstuur om jou verder te vat tot in die beloofde land toe. Ek gaan my engel stuur en hy sal vir julle veg en hy sal die dinge doen en hy sal julle beskerm en hy sal julle invat tot in die beloofde land. Want dis wat ek voel, Moses, ek wil nie meer saam met die volk trek nie. Ek wil nie saam met hulle gaan. Want hulle een gouden kalf gaan bou. Hulle iets gaan doen waaraan hulle gewoond was om te doen. Want hulle wil offer en hulle daar die gouden kalf aan my gelig gestel, en hulle het gesê, die gouden kalf het hulle uit Egypte land uitgegaan. Ek wil hulle doodmaak. En Moses het gebid, en nadat hy gebid, en toe sê die Here, goed, ek sal hulle verskoon, maar ek trek nie saam met hulle. Nou ek wil hy, jy moet hierdie prentjie sien, een berg, in die middel van Arabië, daar is die water nie, daar is die saailande nie, daar is die melk nie, daar is die heuning nie, daar is die groen by velde nie, daar is die druiwe nie, daar is die koring nie, daar is niks, daar is die koper nie, daar is niks, niks, een berg sonder een boom, een berg sonder een appelboom, een berg waarop God sit. En die Here offer aan Moses een engel wat hulle na hierdie wonderlike land toe kan lei. Lees op. Ek lees van vers 12. Toe het Moses met die Here gespreek, hy sê nou wel aan my, ek moet hierdie volk laat optrek, maar u laat my nie weet wie saam met u sal saam my stuur nie. Hoewel jy gesê het, ek ken jou by jou naam, en jy het ook genade gevind in my oog. As ek dan ook genade in die oog gevind het, maak toch dan u weer bekend, dat ek u kan ken, sodat ek genade in die oog kan vind, en bedink toch, dat hier die nasie die volk is. En hy antwoord, God antwoord Moses, hy sê, moet ek nou self meegaan om jou die rustplek te verskaf. Moses skree met die Here, hy sê, Here, ek gaan nie saam met die engel nie, man. Waarvoor wil ek saam met die engel doen? Hierdie volk is die volk, Here. Ek gaan nie. En die Here vra, hy sê, moet ek nou self saam met julle gaan? Is dit wat jy nou van my sê, Moses? Moet ek nou van hierdie berg af jou pad en saam met julle gaan? En wat sê Moses vir hom? Toe sê hy vir hom, as jy nie self meegaan nie, laat ons dan nie hier vandaan optrek nie. Here, as jy nie saam met ons gaan nie, bly ons net hier. En as die manna en die water en die dit en alles wat jy vir ons gegee het tot vandag toe ophou, gee ek nie om nie. Ek gee nie om oor melk en honing nie. Ek gee nie om oor druiwe en vrugte en boorde en geld en voortbestaan. Ek gee nie om nie, Here. Maar
20:19. Vra jou gemeente vanmôre, wat is dit? Die grootste begeerte in hulle hart, wat sal dit wees? Die Here sê vir my vanmôre, as hulle antwoord soos Moses geantwoord het, Here, as U nie saam met ons in 2019 ingaan nie, sal U ons ook om verder te beweeg. As dit hulle begeerte is, sê vir hulle vanmôre, ek sal dan saam met hulle trek in die jaar 2019. Kom ons bid. Vader, U is God bo alles. En Here, ek wil weer vanmôre vir U sê, ek weet nie wat gaan gebeur in die jaar nie. Ek weet nie, Here. Maar ek weet een ding. As ek U vanmôre saam met my nooi, gee ek nie om wat gebeur nie. Dan weet ek, U sal my nooit begewe en my nooit verlaat. Dan sal U die vierde persoon in die vieroond wees vir my. Dan sal U die leeukuil binnegaan en die leeuse bekke toestuit. Dan sal U die wapens wat teen my gesmee word vernietig. Dan sal U elke woord wat teen my gespreek word. Here, ek wil vanmôre die uitnodiging maak wat U aan my gesê het om te doen. Vra jou gemeente, wat is hulle grootste begeerte vir die jaar 2019? Die kind van die Here lê met jou oë gesluit en jou hoof gebuig voor die Almagtige, want hierdie is nie 'n ligtelike saak, hierdie is nie 'n grap nie. Hierdie is 'n saak om lewe en dood. As jy soos vir Moses sê, ja, dankie, al is daar nie goud nie, al is daar nie silwer nie, al is daar nie olywe aan die olyfboom nie, al is daar nie vee in die kraal en beeste in die stalle nie, al is daar nie, al staan die hele wêreld teen my op en geef my alles wat ek wil hê, Here, sal ek eerder by U wil bly as om al die rykdomme van hierdie wêreld te wil besit. As jou hart vanmôre soos die hart van Moses is, wat sê die Here, ek soek nie iemand anders om my te lei in 2019 en ek soek nie 'n tweede keuse nie. My eerste keuse is God, my hemelse Vader, Jesus Christus my koning, Heilige Gees my leidsman. As jy die drie enige God vandag wil uitnooi en vir hom sê, Here, soos Moses sê, ek vandag vir U, ek staan eerder saam met U as om die wêreld te wil hê en sy plesier en dit wat ek my kan bied. As daar so iemand in die kerk is vanmôre wat tot sy my begeerte vir 2019 is, dat God saam met my sal gaan, dat ek hier met nou op jou voete staan in Jesus naam. Elkeen wat staan, die van julle wat sit, wees net geduldig. Ek wil gebed doen vir elkeen wat staan. God wil ek met vir hulle bid vandag. Halleluja. Halleluja. En daar waar jy staan, maak jou hart oop vir God, die hemelse Vader, vir Jesus en Jesus. En sê met jou eie mond vir hom vanmôre voordat ek vir jou bid. Sê met jou eie mond, Vader, ek sal nie wegtrek van hierdie dag af as U nie saam met my gaan. Elkeen wat het vir God gesê, steek jou hande op as jy kan by die Here toe of jou gebed doen. Doe maar Heilige God en Hemel Vader, hier waar ons vanmôre voor U staan, aan die begin van 'n nuwe jaar, wat onbekend is aan ons. Here, want daar is meer onsekerhede op hierdie aarde, in die politieke arena, in die finansiële arena, in die besigheidswêreld, ooit. Daar is onsekerhede. Daar is bekommernisse, Here. En ons wil vanmôre U vra, Here, ons wil U nie saam met ons hê oor dit wat U vir ons kan gee nie. Ons wil U saam met ons hê vanmôre, omdat U ons God is. Omdat U Jesus gestuur het en hom in die dood
voor u saam neer, omdat u ons God is. Omdat het die enigste manier is om die wereld te vertel, dat ons die volk is. Ons het hier nodig, he. En daarom ons die vanmorgen uitnooi, stap met ons apart in die jaar 2019. En ek wil bid vir elke man en vrou wat staan met hulle hande op naar die hemel. Ek wil vanmorgen vra, my God, help elkeen wat hulle hande op het, help elkeen wat staan, help elkeen. In die naam van Jesus. Beweeg saam met die gemeente die toekomst en beweeg saam met ons vrienden die toekomst en beweeg saam met ons Here. As ons eet, eet ons alles. En Vader, ek dank u dat u ons raak om sien het vanmorgen. Voordat jy sit, wil ek nog 2 uitnodiging maak. Is daar mense wat vanmorgen is, wat persoonlijke gebed nodig het, vir geneesing, vir verlossing, vir wat ook al, dan kan jy met uitstap voor en toe, dat ons vir jou kan bid, terwyl die rest van ons mense net hulle sitplekke neem. Enige persoon wat gebed nodig het, vraag voor en toe, te kom, dat ons vir jou kan bid. Die rest van ons mense neem hulle sitplekke. Of
van de Heer die dit alles heeft. Kom als prijs die Heer van ons. Kan iemand zeggen halleluja? Sien die kans vir 2019. Amen. Weet in die Heere van groot in jou leven doen. Amen. Maar wees gereed as jy jou kind is die vier woord. Sy tonge kom, stand vir Jesus. God sal jou nie begewe en God sal jou nooit verlaat nie. Amen. Ontvang die seën van die Heere. Nou, mag die genade van ons Heere Jesus Christus en die liefdevolle gemeenskap van sy Heilige Gees, sy bly met die allemaal van nou af tot in alle eeuwigheid toe, en die volk van die Heere sê, Amen. Amen. Laat my met onszelf.